Goeiemôre gemeente. Baie hartlik welkom saam met ons vanoggend in hierdie erediens. Ons wil ook welkom sê aan ons bejaardes wat ingeskakel is by ons tuiste en dan aan al ons kykers reg oor die wêreld en in Suid-Afrika wat vanoggend hierdie diens lewendig volg. Mag die Here ons saam wees ook vanoggend seën. Ons is in Pinkstertyd. Ons het met ons hemelvaartdiens begin vanoggend gesalf met die Gees. En vanaand gaan ons dan voort met ons Pinkster tema, Pinkster gebed vir die oorvloed van die Gees tot Woensdag aand toe en dan volgende Sondag sluit ons af met Pinkster Sondag waar ons ook as gemeente saam die nagmaal gaan gebruik. Ons wil vir u hartlik uitnooi om elke aand om 6:30 saam met ons ook te kom aanbid, die Here te dien. Daar gaan ook sop en broodjies wees vir ons na die tyd. Ons sê byvoorbeeld dankie ook daarvoor. Ons gaan geleentheid gee vir ons diakens om die offergawes op te neem. Daar gaan 'n video insetsel speel oor die jeug, die jeugaande en dan gaan Dominee Corneille kortliks iets daaroor sê. Goeiemôre. Nou Vrydag aand gaan ons sommer so 'n bietjie lekker kompeteer. Ons het so 'n bietjie gedink, hoe gaan ons dit vir die kinders lekker maak? So al die jong mense, ons gaan dit môre broadcast na al die ma's en die pa's en almal toe. Maak seker asseblief dat jou kinders dit kry. Ons gaan vir hulle worsbroodjies gee, ons gaan sommer net lekker saam met hulle kuier. Ek het 'n paar ouens wat my gaan help, Ampie gaan my help, Soem en hy gaan my help, Jan gaan my help. Hy weet dit nog net nie. Nou Leon het gesê hy gaan ook hier aankom. So as jy 'n Wimbix het, net nie nou net nie 'n PCP nie, 'n gewone Springer Wimbix. Bring hom. Ons gaan lekker te mekaar hierso in die bale hier in die saal, sommer net lekker te kere gaan, sommer net lekker kuier met mekaar. En dis oop vir almal. Al die kinders, al die jong mense wat wil kom speel, kom kuier. Sommer net lekker saam met ons uit kan kom. En nou as die paas saamkom, ek dink om 'n deeltjie oop te maak vir die paas om te kyk hoe goed is julle so vir die jagseisoen. Nee, Nico. So half kinders, bring julle kinders, laat hulle sommer saamkom en saam met ons kom speel. Dankie. Here, aan U kom die lof, die eer en die aanbidding toe. Dankie dat U vir ons seën met gawes. Dankie dat U vir ons elke dag ons brood gee. En dankie dat ons ook iets van hierdie gawes kan teruggee aan U. Ons eer U daarvoor.
Amen. Gemeente, wat die soutkorrel aanbetref, sien jy daar is 'n erediens by Waterpoort om 11:00 vanoggend. Hulle gebruik saam die nagmaal en dan al die dienste van vanaand af en die res van Mei maand. Ons vra dat jy asseblief kennis neem van die bazaardatum, die handjiefeesdatum wat geskuif het van die 4de en die 5de Junie na die 31ste en die 31ste Julie. Die bazaarlyste is ook beskikbaar in die voorportale en in die gesinskamer. Ons vra dat jy asseblief u naam sal kom inskryf as jy 'n bydrae wil maak met meel of olie of eiers of 'n kontantskenking of net wil kom help, dat jy asseblief u naam kom inskryf. Dan vra ons voorbidding vir die persone wie se name ons in ons blaadjie het, Tannie Marie Minnie wat oorgeplaas is na die Janine Medikliniek, Tannie Letty Mostert het die Roots wat aansterk na 'n skouervervangingsoperasie, sy is tuis. Elisma Pool wat aansterk na 'n operasie. Esther Faber wat vir ondersoeke en 'n moontlike operasie gaan. En dan het ons verneem ook van Steve Kriegel wat in die hospitaal was die afgelope week. Hy staan by die huis en gaan heel waarskynlik vir ondersoeke na Pretoria in die week wat kom. Dan ons lidmate wat kanker het, Ansie Botma, Sari Joubert en dan Sunny Fourie. Corneise ma Annetjie Burger gaan vandag terug na Pretoria Oos Hospitaal waar sy opgeneem word vir verdere behandeling en dan Wilhelmine Bloem is oud lidmate van ons in die gemeente. Hulle woon tans in Bella Bella. Het in hierdie week gehoor dat sy leukemie het. Sy is tans in die Pretoria Oos Hospitaal waar sy chemo behandeling kry. Ons vra dat jy asseblief ook aan hulle as 'n gesin dink. Dit hulle gaan deur 'n baie moeilike tyd. En dan ons bejaardes in ons tuiste, laat lente en herfsakker en van ons bejaardes wat nog in hulle eie plekkies woon. Daar's 'n biduur by ons tuiste donderdag om 9:00. Daar is vanoggend kinderkerk en cool dudes en dan kategese na afloop van die erediens. Dan wat ons jeugaande aanbetref, is ons nog op soek na vingerborde, bordspeletjies, enigiets as jy so iets het wat by die huis rond lê en nie meer gebruik word nie, skenk dit asseblief vir ons. Kontak vir Dominee Corneille in die verband. Ons sê geluk aan al ons lidmate wat verjaar vandag en gedurende die week. Kom ons gee ook vir hulle 'n lekker hande klap en ons bid vir hulle die seën van die Here toe op hulle nuwe lewensjaar. Kom ons begin met ons lofprysing. Ons sing 4 liedere. Kom ons staan 'n slag en dan aanbid ons die Here met hierdie liedere. And I can spare
Jesus Christus het uit die dood opgestaan. God bewaar julle veilig
vir die saligheid wat gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Gemeente, die Here groet julle vanoggend met dieselfde belofte wat hy aan sy disippels gemaak het. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Amen. Kom ons staan vir ons loflied, lied 200 vers 1, 2 en 3. Matteus 22 vers 34, toe die fariseers hoor dat Jesus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, een wetgeleerde, het om met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Terwyl jy so bly sit, lied 232, die eerste vers. Thank you.
oor die wonderlike versekering uit die Here se woord uit 1 Johannes 5 vers 10. Wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot leenaar, omdat hy nie die getuienis glo wat God oor sy Seun gelewer het nie. En die getuienis behels dit: God het ons die ewige lewe gegee, en die lewe is deur sy Seun. Wie die Seun het, het die lewe. Wie nie die Seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. Here, om U te behaag is my lewensdoel. En daarom verheug ek my in U wet, ek oordink dit dag en nag. Ek ervaar U guns soos 'n boom by 'n waterstroom, wat vrug dra en nie verwelk nie, wat voorspoedig is in wat hy doen. Daarom poog ek om die weg van sondaars te vermy, en eerder as om so skaf in die wind verstrooi, in die voorspoed die weg van die regverdige na te jaag. Here, by die aanhoor van U woord, mag ek wees soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, en waarvan die blare nie verdroog nie, wat voorspoedig is in alles wat ek aanpak. Mag die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor U aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Amen. Ons skriflesing vir oggend kom uit Jakobus 5. As daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy bid. As daar iemand is wat opgeruimd is, moet hy lofliedere sing. As daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom, en hulle moet vir hom bid en hom met olie salf onder aanroeping van die naam van die Here. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Elia was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid dat dit nie moet reën nie. En in die land het dit 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. Toe het hy weer gebid, en die hemel het reën gegee en die aarde het sy oes gelewer. My broers, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sondaar van sy dwaalweg terugbring, hom uit die dood red en maak dat 'n menigte sondes vergewe word. Vriende, Jakobus 5 gaan in wese oor gebed. Die Here Jesus het ons geleer om in gebed en smeking na hom toe te gaan met al ons behoeftes. Met ons fisiese behoeftes, ons emosionele behoeftes, maar ook met ons geestelike behoeftes. En daarom sê Jakobus in hoofstuk 5 vers 13, as daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy bid. En in vers 16, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Ons weet ook uit ondervinding, wanneer ons in gebed na God gaan, dan luister hy. Maar dit is nie 'n passiewe luister nie. Hy hoor nie net nie. God neem nie net kennis van dit wat ons bid nie. Maar gebed aktiveer God se krag in jou en my lewe. Dit aktiveer die genesende en seënende werk van die Heilige Gees in ons lewens. Maar dan voeg Jakobus ook 'n geloofshandeling by. Hierdie belydenis oor gebed in vers 14. As daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom, en hulle moet vir hom bid en hom met olie salf onder die aanroeping van die naam van die Here. Nou, waar kom hierdie gedagte van salwing vandaan, waarvan Jakobus praat saam met gebed? Kom ons begin by die makliker gedeelte.
bid en drink jou pille. Die woord wat hier met salf vertaal word, kan ook beteken om in te wryf. En ons weet dat olie was in die Bybelse tyd soos medisyne. Mense het dit gebruik om allerhande kwale mee te behandel. Seker die bekendste teks hiervoor is die barmhartige Samaritaan waarvan ons lees in Lukas 10:34. Dat hierdie Samaritaan die man se wonde met olie en wyn behandel het en dit verbind het. Wat Jakobus dus vir ons hier sê, is dat wanneer jy siek is, dan moet jy jou medisyne gebruik en bid. Dis 'n baie belangrike geloofsbeginsel, vriende, want daar is baie mense vandag wat glo dat wanneer jy jou medisyne gebruik, dit 'n teken van ongeloof is om vir behandeling te gaan of medikasie te gebruik. En dit is eenvoudig nie Bybels nie. As jy 'n gelowige is, mag jy nie medikasie gebruik of behandeling kry nie, sê hulle. Jakobus leer ons, bid en drink jou pille. Ons moet weet, die Here gebruik ook mense en die wetenskap in sy hand om genesing te bring. Want dan gaan genesing altyd met gebed gepaard, want dit is God wat genees. Maar wat is die dieper geestelike betekenis van salwing? Wat is die dieper geestelike betekenis? Kom ons praat eers oor die salwing op Pinksterdag, salwing met die Gees. Om iemand met olie te salf was 'n gebruik wat ons menige kere in die Ou Testament raaklees. Ons lees van die salwing van konings, 1 Samuel 10 vers 1, die salwing van priesters, Exodus 29:7, die salwing van profete, 1 Konings 19:16. En elke keer staan hierdie salwing in die teken daarvan dat God se Gees op hierdie mense rus, sodat hulle hulle werk in diens van God se koninkryk kan verrig. Konings, priesters, profete. So salwing was dis 'n teken van die Gees se krag en die Gees se teenwoordigheid in mense se lewens. In die Nuwe Testament kom die groot koning, priester en profeet, die Here Jesus. En hy word genoem die gesalfde. Ons lees in Lukas 4:18 waar die Here Jesus sê: "Die Gees van die Here is op my omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig." En in Lukas 7 word Jesus letterlik gesalf deur die vrou wat die albeste flesie olie bring. Ook 'n teken van die verlossingswerk wat hy moet doen aan die kruis. So Christus beteken gesalfde. Salf beteken bonatuurlike seën en die toerusting vir die taak waarvoor jy aangestel is. En toe die Heilige Gees op Pinksterdag uitgestort is, het al die gelowiges hierdie bonatuurlike krag en seën ontvang en toerusting om konings, priesters en profete van God te wees. So jy is gesalf met die Heilige Gees. 1 Johannes 1:20 sê: "Julle is egter met die Heilige Gees gesalf en julle ken almal die waarheid." En vriende, omdat jy die waarheid ken, omdat jy die Here Jesus aangeneem het en omdat jy in hom glo, het jy en ek die salwing van die Heilige Gees ontvang. Jy is bonatuurlik bemagtig. Jy en ek is bonatuurlik geseën, is reeds bonatuurlik toegerus om as gesalfde van die Here Jesus te lewe. En daarom, kind van die Here, hoef jy nie op Pinksterdag te wonder en in hierdie tyd te wonder
of jy die salwing van die Heilige Gees ontvang het nie. Want as jy glo dat die Here Jesus die gesalfde van God is, dan het jy die salwing van die Gees ontvang. En jy en ek moet hierdie nuwe identiteit wat die Gees vir ons gegee het opneem en so begin lewe as gesalfdes. Soos Dawid en Simson, toe die Gees oor hulle vader geword het, hulle gesalf het, het die ondenkbare gebeur en kon hulle die ondenkbare doen om Goliat te verslaan en 'n tempel se pilare om te trek. So salf die Gees jou met krag en geloof om in hierdie tyd waarin ons lewe vreesloos, dapper, ook ons swaar kry en die uitdagings te hanteer. Want die Gees het ons reeds gesalf met bonatuurlike krag. En daarom is jy en ek tot alles in staat, omdat Jesus vir ons die krag gee. Die Gees salf jou met God se seën en teenwoordigheid, sodat jy en ek nooit alleen loop in hierdie lewe nie. Nooit alleen veg nie. Nooit alleen hoef te voel nie. Want ons is geseën met die inwonende, alomteenwoordige Gees in ons lewens. Jy en ek is gesalf met die Gees wat ons leer en wys as ons dom en raad opraak. Hoe ongelooflik geseend om met God se Gees gesalf te wees. Jou en my identiteit is dat ons gesalfdes is. Gemeente gebed. Gebed aktiveer hierdie bonatuurlike seën en toerusting van die Gees in ons lewens. Daarom sê Jakobus, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Gebed is die sleutel tot die bonatuurlike skatkamer van God se seën, krag en toerusting. En elke keer wanneer jy en ek bid, dan neem ons hierdie identiteit as 'n gesalfde van God op. En dan aktiveer God die krag van die Gees in jou en in ander mense se lewens om geseënd, kragtig, toegerus te lewe. Volgende Sondag gaan ons as gemeente saam die nagmaal gebruik. Nagmaal staan nie net in die teken van ons verlossing nie. Nagmaal is ook die teken van ons salwing. Dit bevestig ons identiteit as verloste kind van God en gesalfde met die Gees. En as ons volgende Sondag die stukkie brood eet en die wyn drink, dan is dit nie net 'n belydenis van die Gees se werk in ons lewens en die belewenis van die Gees se seënende krag en teenwoordigheid as ons daar uitstap nie. Jy is gesalf. Dit is jou nuwe identiteit. Mag die Here ons seën. Amen. Jesus, ons Here, ons loof U. Die een vir wie die graf nie gevange kon hou nie. Ons loof U en aanbid U, omdat U sterker is as die duiwel en die dood. Dankie, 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 dat ons daarom kan weet dat ons werklik vir niks hoef bang te wees nie. Want U lewe en U is met ons al die dae, tot wanneer U ons opwek. O Here, wat die dood oorwin het en tot in alle ewigheid leef. Ons vier vandag sowel die misterie van U reddende liefde as die majesteit van U opstanding. Gees van God, ons dank U dat U Christus uit die dood opgewek het. Ons wie se liggame nog sterflik is, smeek U, wek ons op tot nuwe lewe. Here, ons kom bid vanmôre vir ons gemeente. Ons bid vir almal wat hierdie diens volg, waar hulle ook al mag wees. Here, salf hulle met U Gees. Ons kom bid vir hulle wat oud geword het, van wie die liggame afgetakel is, weens siekte en ouderdom. Ons bid vir hulle wat moedeloos is, wat swaar kry, wat sukkel om kop bo water te hou.
Dankie dat U daar is. Here, ons kom bid vir hulle wat worstel met hulle gesondheid. Net in ons gemeente is daar soveel wie se name ons vanoggend genoem het. En ons weet nie eers of ons van almal weet nie. Maar U weet. Wees by hulle, Here. Vou hulle toe in U liefde en genade. Here, en ons bid dat U hulle gesond sal maak. In Jesus se naam. Amen. Kom ons staan vir ons slotlied. Vanoggend met 'n troostryke belofte. Ek gee vir julle die ewige lewe en julle sal tot in ewigheid nie verlore gaan nie. Niemand sal julle uit my hand ruk nie.